En dan maak die vrou nou vir die dame nou vir jou vla. Want sy het groot die leeu's groot gemaak deur haar swangerskap en sy het so baie vla geëet. Toe die leeu's nou gewoond geraak aan die vla. En toe het ons nou saam met hulle in die, sy het twee bakke gemaak, gegee sy vir jou sulke amper soos sulke lang lepels. Het lyk soos 'n lang slaailepel of opskeplepel, wat jy dan nou die leeu so voer uit die vlaabak uit. En die vla het naderhand opgehou en die een leeu se het sy dan sy begin uitlek in die bak uit. Daar is nou twee mannetjies daar gewees. Ek het so tussen hulle gestaan en op 'n stadium het dit nou gekom dat my rug na een van die mannetjies toe was. En hy het toe nou my van agteraf aangeval en sy kloue in my rug ingeslaan van agteraf en toe is ek neer op die grond. En ek het nou al gehoor dat 'n ou, dit klink nou soos ek weet al van leeuaanvalle of iets, maar iets het net deur my kop gegaan, ek my kop beskerm. En ek moet nou nie te veel weerstand aanbied of te veel raas nie. Toe het die leeu nou my arm van my kop af weggevat met sy poot. En toe sink hy sy tande in my nek in. Ja, dit het alles so vinnig gebeur, hoor. En omtrent niks pyn gevoel nie. En toe het Botha, dis mos nou Botha Barnard nie, hy is die eienaar daarvan. Toe het hy nou na die leeu toe gekom en op naam geroep en sy hande in die lug gehardloop, sê my vriende. En toe die leeu nou my gelos. En na die tyd het ek geen pyn gevoel nie. En tydens die Nee, ook nie. Ek het net die sterkte, die krag gevoel, hoor. Die dier is ongelooflik kragtig en swaar, joh. En weet jy, voor ons inry, toe sê Botha nog net vir my vriendin, ons moet nie worry, ons het mos nou die dokter by ons. En ek sê toe vir hom, maar ons net seker maak niks gebeur met die dokter. Toe sê vir haar, is brand wat gebeur met die dokter.